Ons lees die oordeenking vir die 16de Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is die minste. Die teksvers uit Spreuke 29 vers 23 lees soos volg: Hoogmoed bring 'n mens tot 'n val. Nederigheid bring eer. Dawid was nederig. Sy sukses as staatsman en krygsman het nie na sy kop toe gegaan nie. Dit was een van die redes waarom hy 'n man na God se hart was, want nederigheid is vir God belangrik. Richard Rohr, 'n bekende geestelike, skryf dat ons nie deur wilskrag of blote intellek nederig kan word nie. Om voor te gee dat ek nederig is, maak my net nog meer ingestem op myself en meer sensitief daarvoor dat my beeld na buite altyd die van 'n beskeie persoon sal wees. Wanneer klein steekies of negatiewe aanmerkingkies van mense 'n ewige reaksie by my ontlok, kan ek maar weet, die persoon het sy of haar vinger op my gewaande nederigheid gedruk. Ware nederigheid begin in die hart van 'n mens. Dis nie lig geraak nie, en dit soek ook nie bymotiewe in elke opmerking of gebaar van iemand anders nie. Iemand het eendag aan een van die woestynvaders gevra wat ware nederigheid is. Daarop het hy geantwoord: jy moet bly goed doen aan die wat jou te nakom of sleg sê. Die vraagsteller wou verder weet, maar wat as ek dit nie kan regkry nie? Wees versigtig hoe jy oor hulle praat, was die ouer man se raad. Die beste is om stil te bly. Dis 'n moeilike opdrag. Ons moet God vra om ons te help. Daarmee erken ons ons eie onvermoë en beroep ons op God se krag. Dit is ware nederigheid. Here, maak my waarlik nederig soos U. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.